Soos genoem, gesels ek vanoggend weer met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends. Johnny, baie, baie welkom hier by Grootplaas. Dankie Mia, altyd lekker om saam met julle te kan kuier en gesels. Dis lekker as ons weet dat ons 'n behoefte na markte en vooruitskattings het, is jy die een om te bel. Johnny, kom ons begin sommer by algemene graanpryse. Hoe lyk dinge op die oomblik? Ja, dit baie interessante bewegings wat die afgelope tyd in die graanmark natuurlik gehad het. Ek dink die markte kyk meestal na Amerikaanse weersomstandighede. Ons het baie droë weer gehad die afgelope 2 tot 3 weke en pryse wat dus redelik skerp opwaarts beweeg het. Ons het gesien dat sojaboonpryse verby die R9000 merk beweeg het. Die mieliepryse het amper in die R4000 merk gaan raak. Terwyl die Oekraïense oorlog ook natuurlik bietjie geeskaleer het wat natuurlik oorgespoel het na die sonneblompryse, koringpryse, al daai pryse wat sterk opwaarts beweeg het. Maar wat interessant, ons het die afgelope week weer gesien dat die vooruitspelling of die vooruitskatting vir weer baie beter is in Amerika en dis het daai pryse baie teruggesak oor die begin van hierdie week. En ek dink die markte hou dit nou maar baie fyn dop. Dink jy konflik in Rusland, tussen Rusland en Oekraïne is baie in die markte ingeprys. En wat daai pryse dis, veral koringpryse, dis bietjie op 'n hoër vlak hou vir nou. Soos baie interessante bewegings, maar ek dink mense moet nou ook in ag neem dat die markte reeds die weer of kom sê die moontlikheid van reënval in Amerika ingeprys het vir oor die volgende week of 2. So ons het daai daling in pryse nou reeds gesien. So nou sit die markte en wag of daai reën wel gaan gebeur of dit wel gaan realiseer. En as dit dan nie gaan gebeur nie, dan kan ons weer sien dat die pryse dalk weer 'n bietjie terugspring. As dit baie goed reën, ek dink kan die markte bietjie afwaarts gereageer op daai nuus natuurlik. En vertel my bietjie, hoe lyk dit met die vleispryse? Waar staan ons nou? Ons het baie interessante bewegings gehad in terme van speenkalfpryse, lampryse wat baie sywaarts hier tussen die R43 en R44 merk tans verhandel. Maar terugkom na speenkalfpryse, toe speenkalfpryse het wel opwaarts gereageer. Ons sien dat daar minder diere nou in die marke kom, ons is verby speentydperk en dan ook ons moet ook in ag neem mielieboere wat nou klaarstroop, plaaslik sojaboere wat klaarstroop. Hulle skep baie addisionele vraag vir speenkalvers tans en pryse op veilinge wat dis opwaarts gereageer het. So daai prys wat hier tussen R34, R35 en soms R36 per kilogram verhandel. Aan die vraagkant of aan die slagpryskant sien ons ongelukkig nie dat van 'n beesprys dat die pryse regtig baie opwaarts gereageer het nie. Ons staan hier tussen R51 en R52 vir die A-graad pryse. En dat ek dink daai pryse gaan veel nog opwaarts reageer gegeewe die beperkte vraag wat ons tans in die mark het nie. Slagpryse vir skape is hier tussen R89 en R90 op die oomblik. Ek dink vir uitskattings of as ons 'n bietjie vorentoe kyk, kan speenkalfpryse moontlik nou bietjie begin terugsak. Ek dink ons kan bietjie meer diere in die markte moontlik begin sien. Vraag vanaf mielie en sojaboere wat dalk nou minder kan begin raak en daai prys wat dalk so bietjie kan val en dan weer optel vir Augustus natuurlik en dan in September, Oktober dalk weer bietjie optel soos die markte gereed maak vir die Desember mark. Lampryse of skaappryse voel ek is redelik op 'n hoogtepunt. Julie, begin van Augustus, dis hier waar ons nou omtrent is, is hierdie pryse tradisioneel of seisoonaal op 'n hoogtepunt en ek dink ons kan nou laer slagpryse sien, slagpryse wat begin afkom, as ook lampryse wat nou afkom soos ons meer diere ook natuurlik in die markte gaan sien. Dalk bietjie hoër pryse so tot begin November wanneer die markte moontlik gereed maak vir die Desember of vir die Kersmarktyd. En wat sal jy sê, as mens vergelyk veral die vleispryse en so met, kom ons sê, 'n jaar, 2 jaar terug, is daar 'n beduidende verskil as mens dit vergelyk met vorige jare?
Ja, verseker. Ons kyk jou ekstensiewe praktyke oor die algemeen. En dis nie net op vleis nie, dit is op dit is met graan, dit besproeiing, as jy kyk na groentepryse. As jy gaan kyk na die praktyk wat dit behels, byvoorbeeld die verskil tussen skaap en varkproduksie of hoenderproduksie. Hoenderproduksie en varkproduksie is baie intensief. Ons sien daar's 'n beperking as gevolg van beerdkrag en byvoorbeeld aardappelproduksie daar is 'n beperking en daai pryse wat is dan op 'n hoër vlak verhandel in vergelyking met verlede jaar. Skaap, bees, grane, daai meer ekstensiewe produksiepraktyke uit meer, ons sien bietjie meer produksie in die markte inkom, dis daai pryse wat dan op 'n laer vlak verhandel wat ook dan nog gepaard gaan met 'n lae vraag, rentekoerse wat op is, en baie direkte impak op jou ryker verbruiker of jou hoër LSM groep se besteedbare inkomste geplaas het. En dis 'n direkte invloed vir alop bees en skaapvleispryse en verbruikers wat bietjie oorgeskuif het na varke, hoender en dalk meer mielie verbruik toe die afgelope tyd en daai pryse wat is dan nou 'n bietjie op 'n laer vlak verhandel. Johnny, as ons kyk na die varsprodukte, ons weet ons is nou op pad feesseisoen toe, maar ons is ook steeds in winter en ek is seker daar word baie lekker soppe gemaak. So hoe lyk die varsprodukte pryse op die oomblik? Ja, as ek daar kan begin by aardappels, ek dink aardappels is nou maar die algemene die stapelvoedsel offer van die varsprodukte, maar aardappelpryse is geweldig hoog op hierdie oomblik. My gemiddelde prys vir die afgelope week staan hier op R80 per 10 kg sakkie. Dit is aansienlik hoër as wat ons laas jaar die tyd gesien het. Laas jaar het ons baie hoë volumes gesien, so ons kan dit nie eintlik jaar op jaar vergelyk nie. Hierdie jaar is daar beerdkragprobleme gewees, ons het bietjie weersprobleme ook gehad en produksie oor die algemeen wat op 'n laer vlak inkom en dis pryse wat geweldig hoër is. Laas jaar het die pryse tot so laag soos R32 per 10 kg sakkie gedaal, waar ons tans op R80 staan. So dit is 'n geweldige prysverskil. Ek dink wat dalk nou in Augustus gebeur, Augustus kan ons dalk bietjie meer volume sien veral uit die noordelike produksie areas van Limpopo af en daai pryse wat dis weer bietjie kan terugsak. Maar met dit genoem, ek dink ons gaan regtig daal tot op laas jaar se vlakke nie. My vooruitskattinge wys nader aan die R60 merk, wat nog steeds ongeveer dubbel die pryse is wat ons laas jaar dan gehad het, as gevolg van hierdie beperking, in terme van opbrengs of van produksie wat ons in die markte sien. En ek dink ons het dieselfde met eie gesien. Eie volumes wat nie noodwendig verskriklik laag was nie, maar dit was laag. Ons het nie ideale weer gesien nie, weer eens die beerdkrag was 'n probleem geweest en eie wat om partyt ek dink oor die 240% hoër was as wat dit laas jaar was. Eie pryse bly geweldig hoog en dit staan ook hier op R82 per 10 kg sakkie tans. Weereens ek dink ons gaan bietjie hoër volumes oor die volgende maand of twee sien van die noordelike produksie areas en dan daai pryse wat wel ook so bietjie kan afwaarts begin beweeg. Baie interessant is ons het die laaste week of twee het ons nogal baie gefokus op tomatiepryse en tomatiepryse wat die laaste 2 maande redelik sterk afwaarts beweeg het en nou ongeveer 30-40% laer is as wat het laas jaar die tyd was. Onthou tomatie hou nie van verskriklike nat weer nie. Die plaagdruk is dan baie hoog. Hierdie jaar het ons beter produksiekondisies gehad. Ons het nie soveel ryp gehad op die produksie areas nie en ek dink die volume is wat oor die algemeen op die markte bietjie beter is. Die afgelope week of 2 of 3 het ons wel hierdie koue fronte gesien wat deurgekom het wat die tematiese verkleur of rypwordingsproses bietjie vertraag het en ons het dus gesien dat pryse klein bietjie opwaarts beweeg het van week tot week, maar weer eens ek dink van daai volumes kan gelyk op die markte kom hier middel Augustus en dan tematiepryse in my gevoel redelik sterk onder druk plaas soos ons oor die volgende maand of so beweeg. Wortelpryse het ook sterk afwaarts beweeg, meer volumes, ek dink beperkte vraag wat dis daai markte negatief beïnvloed. Baie interessant is so 'n bietjie vinnig net die vrugtebedryf kan aanraak. Asseblief ja. Avokadopeerpryse en limoenpryse
Ons is klaar met die seisoen, met die plaaslike seisoen, so ons voel daai markte moet nou in 'n opwaartse tendens beweeg. Ons het dit egter nie die laaste 2 weke of so gesien nie, en ek dink ons kan dit bietjie toeskryf aan die rand wat so versterk het, en ons uitvoerpariteitspryse, wat dus nie opwaarts gereageer het soos ons dit natuurlik wou gehad het nie, en ek dink daai pryse wat bietjie meer sywaarts beweeg het as wat ons gedink het. Maar ek dink nog steeds lemoenpryse, avokadopeerpryse, appels en peerpryse moet seisoonaal gedrewe natuurlik opwaarts beweeg, soos ons na die einde van die jaar te beweeg en ons plaaslike volume is natuurlik baie minder is in die markte. As jy kyk na die markte oor die algemeen en ons gooi bietjie 'n makroperspektief daarop, wat se bewegings of neigings in die markte verbaas jou op die oomblik of is of kan as vreemd gesien word? Ja, ek dink die groot nuus in die markte natuurlik is wat met Amerikaanse rentekoerse gebeur, wat met hulle inflasiekoerse gebeur. En vir my nogal wat my verbaas het die afgelope week was natuurlik dat Amerika hulle rentekoerse verder opwaarts gesit het. Ek dink nie dit was nodig al vir inflasiedoeleindes nie. Ek dink die dollar het net so 'n bietjie krag verloor en hulle het dis die dollar net so 'n bietjie ondersteunende rol gespeel vir die dollar. En ons het dus gesien dat die dollar versterk het teen die pond, teen die euro en die en daai markte wat is bietjie grond verloor het gegeewe hulle ook op 'n rentekoers hoogtepunt amper is en die verwagting is dat rentekoerse vir hulle ook dus gaan afwaarts beweeg. Ek dink ook ons plaaslike mark ek sal nie rentekoerse persoonlik nog opwaarts sit nie. Dink dit kan die verbruikers net nog meer onder druk sit en ek dink as die nuwe syfers gaan uitkom vir inflasie en vir besteedbare inkomste vir groei plaaslik gaan ons 'n baie verrassende syfer sien en ek dink die verbruikers is meer onder druk as wat daai syfers vir ons sal aandui wat so 'n bietjie hoe kan ek sê 'n lag is die Engelse woord kan gebruik het, bietjie lag het in terme van wat werklik in die markte gebeur en ek dink ons sien dit in vraag na kommoditeite, na landboukommoditeite wat oor die algemeen nogal onder druk is. Baie interessant is oliepryse is vir my nogal verbasend wat dit weer opwaarts begin beweeg het. Ek dink daar's bietjie beter nuus wat dalk moontlik uit China uitkom met hulle dalk so bietjie beter vraag het. Dit speel dalk 'n rol om oliepryse op te trek, maar ek dink die olieproduserende lande, OPEC, Saudi-Arabië, daai lande wat dan produksie kunsmatig laag hou om daai pryse op 'n hoër vlak te hou. En ons kyk maar gewoonlik bietjie na die oliepryse om te sien wat met wêreldtendense eintlik aangaan. Hoe lyk die risiko? Ek dink vir my nogal 'n goeie proksi of 'n aanduider van wat moet dit gebeur. En ons sien daai pryse het oor die laaste 2-3 weke klein bietjie begin klim hier rondom $85 merk verhandel, maar ek dink dit is van 'n produksiekant of nie noodwendig van die vraagkant af nie. Maar ek is persoonlik dalk so 'n bietjie opgewonde dat ons klein bietjie beter 'n vraag vanaf China kan begin sien oor die tweede helfte van hierdie jaar. Johnny, ons het so 1 minuut oor, enige laaste gedagtes van jou kant af? Ja, ek dink as ons so 'n bietjie terug wat ek nog nie met die graan pryse gepraat het nie. Ek dink die produsente moet nou hulle beplanning vir die volgende seisoen stelselmatig begin doen. Daar moet nou krediet aansoeke begin doen word vir die somerproduksie areas, natuurlik jou mielies en sojas met die ou seisoen wat nou klaar is. Dink is dalk nog so 'n bietjie vroeg om te beplan in terme van pryse of markte watter een die beste gaan doen in terme van sojas of mielies. Maar ek dink my persoonlike gevoel is ek sal bietjie meer leun na die mieliemark toe. Ek dink sojas wat wel baie duur is, wat baie verbruikers gedrewe is, besteringsgedrewe is. So maar ek dink ons het dan nog tot so middel Oktober om daai finale besluite te neem en ek ja, ek hoop op my video's kan ek almal natuurlik weekliks ja, op hoogte hou van wat hierdie markte is, maar ons sal verseker aandag daarop sit op ja, skenk om te seker te maak mense weet wat hopelik in die markte gaan gebeur, laat mense gaan kyk. En ek dink weer is natuurlik 'n baie belangrike element om dop te hou vir al in Amerika vir die volgende paar weke. Johnny, baie dankie vir jou kennis. Dankie dat jy ons op hoogte hou. Ek en jy sien mekaar volgende keer. En dankie dat jy ook ingeskakel het vandag. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Bly net daar, die Groot Ontbyt span wag vir jou of groet jou om 6:00. Totsiens.